Wat kry jy as jy in 1912 Willys Overland motor en Mentjie van der Westhuizen kombineer? Beslis 'n goeie begin vir hierdie Pasella. Ons is in Mpumalanga waar Mentjie saam met Louis van der Merwe kuier. Hy is die eienaar van die Casterbridge Lifestyle Centre by Witrifuur wat ook 'n motormuseum huisves. Vandaar die ou karre. Kyk, ek kan heeldag so rondgery word. Ek kort net die hoed en bykomstighede om te voel soos 'n 1912 dame. Ag Mentjie, jy sal goed lyk in enige era. Louis, behalwe dat dit vir my voel of hierdie eintlik 'n perdekoets is, 'n Perdekoets? wat se verskille is daar nog tussen hierdie en 'n moderne motor? Maar Mentjie is baie vinniger. Ek kan sien hoekom jy so dink, want daar's glad nie 'n spoedaanwyser nie. Maar goed, hy het nie elektriese ligte nie. Daar's 'n carbide generator hier op die kant. So hy het net brieke op die agterwiele. En ek sien hy het net twee pedale. Ja, die accelerator is hier op die vloer en hierso. So dis eintlik 'n cruise control. So ons kan daai ding, ja. Louis, ek het gehoor daar's 'n baie interessante storie waar jy hierdie kar gekry het. Ons het hom gekoop van 'n familie wat 'n huis geërf het. Daar was 'n vals muur binnekant en hulle het hom oopgebreek en hierdie ou motor in die huis gevind. En dit was nog heeltemal oorspronklik, nie die leer was vrot. Dis nou 'n lekker gelukkie. Ja. My man is baie mal oor karre en uit die aard van die saak baie mal oor my ook. En hy het gesê ek mag nie terug gaan Engeland toe sonder foto's saam met die karre nie. Ja, ons sal nou stop. Willys Overland was in 1912 die tweede grootste motorvervaardiger in Amerika. In 1945 word 360 000 Jeeps vir die oorlog vervaardig en so word Willys die voorloper van die gewilde motor. Die naam het tot in 1965 bestaan, waarna dit verander. Ja, lyk baie goed, Mentjie. Kyk. Dit lyk baie mooi, ja. Kyk daar, ja. Ons gaan nou ry. Dis 'n slingeraksie motor en jy moet hom staat. Okay. Okay. Is jy ernstig? Ja, Mentjie, ek is dood ernstig. Okay. Okay. Okay, stil nou, Mentjie. Kom nou. Ek gaan weer probeer. Hy wil nie. Kom. Ek kan nie eens draai nie. Julle, ek gaan hierdie ding breek. Jy gaan. Start nou. Kom nou, slinger hom, Mentjie, kom. Kry nie draai. Ag, sy maar armpies is so dun. Ek is baie jammer. Dis regtig vir my moeilik. En ek het sterk arms. Okay. Louis, asseblief kom help my. Okay. Dis pateties, ek weet. Regtig? As jy nie weet nie, Witrifuur is net noord van Nelspruit en 30 minute van die naaste Kruger Nasionale Park hek af. Dis nie 'n groot dorp nie, maar beslis 'n omgewing met pragtige natuurskoon. Boerderybedrywighede sluit in sitrus, subtropiese vrugte, groente en snyblomme. Maar wag, hier is die twee al by die motormuseum. Louis het dit 12 jaar terug begin en hier is tans 25 karre, waarvan 20 aan hom behoort. Die jongste is in 1959 Austin Healey. Mentjie, hier is 'n paar van my gunsteling motors. Watter een sal jou gunsteling wees? Ek dink hierdie rooi sportmodel sal 'n baie goeie keuse wees. Dis ook my gunsteling hier, ja. Dit is 'n baie interessante plek om 'n termometer te sit. Ja, dis die temperatuur. Jy kan die temperatuur sien as jy bestuur. Die 1929 MG is een van die eerste sportmodelsoorte wat vervaardig is. Dis 'n lekker motor vir 'n naweek. Daar's net plek vir 'n bikini. So moet definitief 'n warm naweek Ja, wees. definitief. Die oulike gifappeltjie nommertjie is in 1932 Morris Minor. Vir die wat hierdie karre ken, die model se bakwerk is effens aangepas vir 'n meer geronde voorkoms as sy voorgangers. Wat is dit? Sorry Mentjie, dis my karalarm. Dis net simpel. Ek kan net dink dat hierdie 'n baie effektiewe alarm is, maar dit was glad nie snaaks nie. Sorry Mentjie. Kom ons gaan ry een van my ander gunsteling motors. Die slange word handgemaak deur 'n vrou in die omgewing. Al die motors hier kan ry, maar volgens Louis is dit nie altyd so wanneer jy dit koop nie. Een van sy karre was eers net 'n bakkie vrag vol onderdele. Parte word meestal van Engeland af bestel. Mentjie, dis 'n 1934 MG, 'n 6-silinder. Hy is baie skaars. Ons het hom heeltemal oorgebou. Ja. En jy moet nou versigtig wees, want jy gaan hom nou ry. Maar eers was dit weer fototyd vir haar man, Ernst Joubert. Ernst is 'n voormalige Lions rugbykaptein wat tans vir Saracens in Engeland speel. Hy en Mentjie is op 8 Junie vanjaar in Wellington getroud nadat hulle in Oktober 2011 verloof geraak het. Hier is jou hoed Baie dankie. en hier is myne. Ag nee, sis. Ek weet nie waar jy jou lisensie gekry het nie. Mens kan duidelik sien dat hy nie baie veilig voel met my aan die stuur van hierdie motor nie, maar ek gaan hom verkeerd bewys. So hoe start mens hom? So, Ah, lekker. Laat ons weg wees. Hoe word die 1934 kar beskryf deur motorkenners? Wel, sê hulle, dis oulik met 'n byna vroulike karakter, baie gepas vir Mentjie.